Sê vir my, leef jou Jesus? Is jy opgewonde oor hom? Het hy opgestaan? Nommer 7. As net 'n gedeelte van wat oor Jesus gesê is die waarheid is, is die idee om daaroor stil te bly die mees belaglike idee wat bestaan. Ons is lief om te praat oor die dinge waarvan ons hou en vir ons belangrik is. Dit gebeur elke dag. Ons maak geleentheid om te praat oor wat ons opgewonde maak. Selfs stil mense begin praat as hulle gunsteling saak na vore kom. Daar is by ons geen probleem om vir mense te vertel oor wat ons meen, hulle moet weet oor hierdie belangrike ding vir my nie. Het jy ook al gewonder hoekom is dit vir mense so swaar om oor Jesus te praat en hulle eie geestelike lewe? En dit terwyl die Bybel sê dat ons die draers van die goeie nuus oor Jesus moet wees. Matteus 28:19 Gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels. 2 Korintiërs 5:18-19 Deur Christus het God vrede tussen ons en hom gebring. Die vyandskap is vernietig. Dit is die goeie nuus wat jy nou oral bekend moet maak. God het ons in diens geneem om van hierdie versoening te vertel. Sê vir my, kan jy 'n antwoord gee oor hoekom mense sukkel om oor hierdie goeie nuus te praat? Meer nog, kan ek en jy vir onsself sê se, hoekom ons so versigtig en teruggetrekte oor Jesus is? Hoe is dit moontlik dat 'n babbelende kan praat, maar nie kan bid nie? Selfs hakelaars vertel hakkelend waver hulle hou. Is dit nie belaglik? dat ons Christene borrelend opgewonde kan raak oor amper enige iets op aarde maar ons monde bly toe as dit oor Jesus en die evangelie gaan nie. As jy al die goeie nuus oor die ewige lewe beleef het, kan jy mos nie daaroor stil bly nie. As jy regtig lief is vir Jesus en hy is jou Here, die opgestane Heiland, sal jy mos nie toelaat dat hy vertrap word nie. As jy regtig omgee vir mense, sal jy hulle mos nie toelaat om hulle pad te loop nie wat verkeerd is nie. Mag ek en jy wat ons self navolger van Jesus Christus noem, vandag en in die toekoms nie een van daai onverstaanbare simbole en karikature van Christendom is nie. Vader, ek is so jammer dat ek 'n bespotting maak van die evangelie dat ek u naam onteer in plaas daarvan om 'n bemarker van u te wees wys my waar ek vandag moet getuig en praat want u is vir my belangrik amen